vandag geen fout begin nie uitstekend gery. Ek dink die dag was perfek geweest. Die begin was bietjie moeilik geweest. Dit is moeilik om aan die dreef te kom as daar so baie pressure op jou is. Ek was die outright favorite geweest en dit is moeilik om aan die reis in te gaan met al die druk. En ek het sterk teammates gehad. Hulle het goed support en dit was moeilik geweest om die eerste rondte te vat. Maar ek is bly hoe dinge uitgedraai het vir my. En ek weet, as jy die moment kry, moet jy gegryp en seker maak van het. En ek het die moment gegryp om te gegaan op vir die wen en ek is baie bly en die support, dankie vir die mense wat uitgekom het en dit is awesome om op home ground te rij en ek rij vir die crowd I mean, dit is baie, motivating vir my en my tassel, en my sponsors tassel wat so vir my goed gesupport het hierdie jaar. Nolan, like vir ons, jy tel die rondes, jy wen elke keer met twee rondes, wanneer jy wen het, jy dit so uitgewerk of het maar net so afgespeeld? Jy weet, as jy die eerste ronde gevat het, dan pomp jy adrenaline en jy sê, as jy hoor die crowd gaan, as jy die crowd toe aantje, dan kom hier, ek weet nie waar die energie vandaan kom hier, ek krijg nie die extra woema en my gang vir het, en die keer was die ouwens bykie moe gewees en ons het een gap gekry en gelukkig my teammates by my en ek kon rij, so het was perfect gewees. Ok, allemaal, sê net vir Nolan wel gedaan. Ja!